heldenontvangs. Honderde aanhangers het saamgedrom om spelers van die sterbelaaide Spaanse span gade te slaan. Die wêreldse voorste sokkerspan meet oormôre aand met Bafana Bafana kragte in 'n vriendskaplike wedstryd by die FNB Stadion in Johannesburg. Intussen het die spanbestuur 'n draai gaan maak in Potchefstroom, waar hulle 3 jaar gelede by die Noordwes Universiteit se sportsentrum gebly het. Spanje het Nederland op 11 Julie 2010 op Soccer City met 1-0 geklop. Dit was die Spanjaarde se eerste wêreldbeker titel en hulle is maar die 8ste span ooit wat die beker as hul eie kan vashou. Ek het inderdaad gesien die hele tyd. Daar's 'n fokus onder die Spanjaarde wat die mens amper nie kon glo nie. Hulle was baie gedissiplineer van die eet tot by oefening aan die ander kant uit en hulle was suksesvol en nou voel dit vir ons so klein bietjie of ons deel daarin met dat hulle gekom het, die beker saamgebring het. Ons is baie bly om terug te wees, want dis hier waar ons wêreldkampioene geword het. En dis hoekom ons teen Suid-Afrika speel, net om dankie te sê vir die geluk wat julle vir ons gebring het. Vilar sê die span is versigtig optimisties oor hulle kansse in volgende jaar se wêreldbeker in Brasilië. Daniela de Plooy, Jenis, Potchefstroom.